Okay, Brendan. So ja, ons kan aangaan na die volgende vraag toe. So sê my Brendan, die inspirasie Inspirasie, brother, kyk hier. Die man weet waarvan af my songs kom, of kom ek vertel jou waarvan af my songs kom. Wel, die kan mens nog nie praat nie, man. Hy is maar nou 2 jaar oud, sien jy. Nou, as my vrou kom by so miskien gaan en ek sit speel met die lady, dan trek hy my, dan sê hy, kyk hier, kom hier, kom hier. Roep hy my vir my, kom hier, kom hier. Dan dink ek, joh, die man praat, wat gaan aan, sien jy. Gaan ek daar luister, kom vat hy my so in my oor en hy trek my af. Kyk hier, jou volgende song wat jy nou gaan maak, sien jy, is onregelmatige hartklopings, of hier is my hart, hier is die woorde. Dan sê, fluister die man die woorde vir my. As ek klaar gefluister, dan maak ek net, hoe hy moes nou gaan klink, sien jy, die melodie van die song, sien jy. Ook al skryf ek die woorde neer, dit wat ek kan onthou, sit ek maar nog so 'n paartjies by, sien jy. Wys jy my net so, voor ek uitgaan, sien jy. Dis maar waar my inspirasie en my songs song. Mense verstaan nie, hoe skryf die jong so songs, wat gaan in? Kan die man vertel my wat, sien jy. Maar dat het my so eintlik nie gehad, dat ek moet sê nie, sien jy. So vanaand is ek in die moeilikheid, seker as ek by die huis kom. Ek is bang vir hy mannetjie, man.